Ai baie welkom by 'n nuwe week se les. Ons is die week by les 3 en ons kyk na die agtergrondsverhaal, die voorwoord vir 12 tot 18 Oktober. Ons geheteksvers vir hierdie week vind ons in Johannes 1 vers 1 wat lees: In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot eer en voorreg wat ons weer eens het om 'n nuwe week se les saam te bespreek. Ons bid die Vader asseblief dat U ons verstande, ons oë, oor, ons ore, ons harte sal aanraak dat ons U woord sal inneem en mag dit op vrugbare grond val. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ai, weer eens baie baie dankie dat jy saam met ons inskakel. Ek wil graag van hierdie geleentheid gebruik maak om baie dankie te sê vir julle woorde van bemoediging en geduld wanneer ek nie altyd die lesse vroeg in die week kan uitsaai nie. Soos ek vroeër gesê het, staan ek alleen aan die stuur van hierdie uh, bootjie en tyd is my grootste uitdaging. Maar ons druk voort en ons stree om die programme op tyd uit te saai. Daarom is dit so motiveerend wanneer ek hoor dat ons programme gemis en gewaardeer word. Baie baie dankie aan elkeen se bemoedigende woorde. Dan ook baie dankie vir elkeen wat die like of die duimsopknopie druk. Dit help ons om hierdie programme te versprei en dit kos u nie 'n sent nie. Dan is daar natuurlik ook diegene wat ons finansiëel ondersteun. Baie dankie daarvoor. Dit hou ons aanlyn. Sou u ons graag wou ondersteun? Die bankbesonderhede is in die beskrywing van die video hieronder. Voordat ons gaan kyk dan na vandag se les, wil ek net julle aandag festig op Sabbatmiddag se gedeelte. In die lesboekie sal jy sien dat die eerste woord wat begin daarso is die woord ek. Dan lees dit soos ek 1 het die laaste gedeelte van Johannes behandel en so voort. Nou daai e e kalf ek is net 'n verkeerde druk daar moet staan week so wat dit dan sê is week 1 het die laaste gedeelte van Johannes behandel. So u kan dit op u lesboekie net daar regmaak. Dit is week 1 as u nou sou gewonder het daaroor. So ja, ek hoop dit help u as u miskien gewonder het wat op dese aarde Eek 1 wat beteken dit? Maar dis week 1. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. Sabbatmiddag 12 Oktober. Nou hierdie week is ons terug in die evangelie van Johannes. Onthou, ons het die laaste stuk van Johannes bespreek waar hy verduidelik hoekom hy hierdie evangelie geskryf het. Nou gaan ons weer terug na die begin van sy boek. Johannes, geïnspireer deur die Heilige Gees, stel die rigting vas en gee ons 'n idee van wat ons kan verwag. Die Nuwe Testamentiese skrywers begin dikwels met woorde wat die belangrike temas van hulle boeke uh, bekend maak. Johannes doen presies dit. Hy bring groot temas aan die lig, temas wat ons nie net oor Jesus Christus vertel nie, maar ook oor die kosmiese waarhede wat selfs voor die skepping bestaan het. Wat interessant is, is dat die lesers van Johannes se tyd al reeds geweet het dat Jesus die Messias is, terwyl die karakters in die verhaal nog aan die ontdekking daarvan is. Dit gee ons 'n unieke perspektief. Soos ons die verhaal volg, kan ons duidelik die temas sien wat Johannes uitlig wat alles in die konteks van Jesus se lewe op aarde plaasvind. So hierdie week begin ons met die voorwoord Johannes 1 vers 1 tot 18. En ons gaan kyk na die hoofonderwerpe wat daar opgestel word. En hierdie temas kan ook later in die evangelie weer terugkom, so dit is 'n goeie idee om dit in gedagte te hou. So maak seker jy bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 19 Oktober. Ek sien uit daarna om saam met julle te gesels. Sondag 13 Oktober in die begin die goddelike woord. En die les vra ons moet kyk na Johannes 1 vers 1 tot 5 en dan vra dit Wat onthul hierdie woorde oor die woord Jesus Christus? Kom ons lees. Johannes 1 vers 1 tot 5. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan. En sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Nou hierdie ehm um, woorde in die begin waarmee hierdie evangelie van Johannes begin. Laat ons dink aan die skepingsverhaal waar Genesis 1:1 ook begin met in die begin. En hier sien ons dat in die begin die woord reeds daar was voor die begin. So dit wys vir ons Jesus se ewige bestaan. Daarna volg die woord was by God. So dit sê in die begin was die woord en dan sê dit en die woord was by God. Nou Johannes 1 vers 18 sê dit mooi. Niemand het ooit God gesien nie. Die eniggebore seun wat in die boesem van die Vader is, die het hom verklaar. So hierdie wat in die boesem van die Vader is, beskryf vir ons die nabyheid van die seun aan die vader. Nou wat die godheid ook al uit bestaan. Ons moet nooit kan dink dat ons dit voluit daarvan sal kan begryp nie. Die dimensies waarin God leef, is ver bo ons verstand. En daar's so baie dinge wat ons nie kan verstaan nie. Soveel te meer die natuur van God, die wese van God. Maar een ding wat ons baie duidelik wel kan sien, In hierdie gedeelte waar dit sê en die woord was by God dat Jesus in die Vader intiem met mekaar verbind is. Dan sê dit en die woord was God. Maar hoe kan die woord by God wees en te gelyke tyd God wees? Dis nou 'n bietjie van 'n kopkrapper. In die begin was die woord die woord was by God en die woord was God. Wel Die antwoord lê in die Griekse taal. Die lesie sê vir ons hierdie dat die Griekse taal het 'n bepaalde lidwoord. Dis die woord di. Maar geen onbepaalde lidwoord a nie. So daar bestaan nie 'n woord a nie. Die lesie sê wat dan vir ons belangrik is, is dat die Griekse bepaalde lidwoord di op eie belang bo algemene belang dey op een of ander bepaalde voorwerp. Nou ja, dit is 'n bietjie moeilik gesê, ag, oh, wat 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 probeer die persoon sê wat hier die les opgestel het, wat dit basies sê is dat waar dit sê en die woord was God. Dit sê nie in 'n woord nie of 'n woord was God nie. Dit sê die woord. Soos ek sê bring vir my is toe. Kan nie enige stoel bring. Maar as ek gaan sê bring die stoel. As dit 'n spesifieke stoel. 'n Spesifieke stoel uitgeken het as in die ander stoole. En dis wat die woord die ook hierso vir ons wys. Die woord bewys op 'n bepaalde 'n spesifieke persoon. So in die sinsneede die woord was by God kan ons natuurlik aanneem dat hierdie God na die Vader verwys. Ons kan sê en die woord was by die Vader. In die sinsnede en die woord was God, bevat hierdie sinsnede en die woord was God nie 'n lidwoord nie. Wat ver ons sê Jesus is God, hy is nie die Vader nie. Dit sê nie en die woord was by die God nie. Hier waar dit nie 'n lidwoord gee nie en die woord was by God, praat dan van die Vader. Maar as dit sê en die woord was God, praat dit nie van die Vader nie. Dit praat van Jesus. Jesus is God. Hy's nie die Vader nie, maar hy is nog die goddelike seun van God, die tweede persoon van die godheid. Is dit 'n bietjie moeilik om te verstaan en te begryp? Ja, dit is. En dit is ook oukei okay as ons dit nie verstaan, as ons dit nie ten volle kan begryp nie. As ons ooit kon dink dat ons God ten volle kan begryp, dit volle kan verduidelik sou hy mos nie God gewees het nie. Maar dit is baie duidelik hyso dat die woord Jesus was by God en ook dat Jesus die woord God was. Die tweede persoon van die godheid, soos ons les hier dit ook baie duidelik stel. En daar het ons natuurlik gesien in vers 3 uh, en 4 waar dit sê en alles wat ons staan het, wat ons staan het, het nie sonder hom ontstaan nie. Wat vir ons wys dat hy is die skepper die ewige Godskepper van die heelal. Ons kyk in Koning van die Eeuwe bladsy 19 die volgende. Die Here Jesus was van die voorheid af een met die Vader. Hy was die beeld van God, die beeld van sy grootheid en majesteit, die afskynsel van sy heiligheid. Dan is hier 'n vraag aan die einde van die dag wat soos volg lees: Waarom vorm die volgodheid van Christus so 'n belangrike deel van ons teologie wat sou ons verbeur het as Jesus enigsins slegs 'n geskaapte wese was bring jou antwoord na die klas op Sabbat en wees gereed om te bespreek waarom Christus se ewige goddelikheid so 'n belangrik vir ons geloof is wel dink daaroor as Jesus 'n geskaapte wese was en nie God self nie wat sou opoffering was dit dan vir God geweest om net 'n skaapbewese te stuur maar die die spulpunt is juist daarin dat God self gekom het dat God homself gestuur het om te kom en die prys te betaal vir die mens hy wat die skepper is en daar's natuurlik baie meer wat mense daar rondom kan sê Maar kan u sien die verskil om 'n nette geskape wese te skep en om self te gaan om te sterf vir die sondes van die wêreld wat geen geskape wese kon daardie prys betaal nie net God alleen. Hier is natuurlik 'n baie baie diep onderwerp wat ons nie ten volle sal kan bespreek nie. Ehm um, maar gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte onder en deel u gedagtes met ons. Maandag 14 Oktober, die woord het vlees geword. Nou, die les vra ons om kyk na Johannes 1 vers 1 tot 3 en ook vers 14. Dan is die vraag: Wat vertel hierdie verse ons wat Jesus as God self gedoen het? En waarom is hierdie waarheid die belangrikste waarheid wat ons ooit kan ken? Nou, Johannes 1 vers 1 tot 3 lees. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In daar lees ons in vers 14: En die Woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou. Die heerlikheid soos van die eniggeborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Nou wat interessant is hyso dat Johannes begin nie soos wat die ander evangeliese skrywers begin met die geslagregister van Jesus of die bekendstelling van Jesus as die Messias of die Christus nie. Nee, interessant genoeg hyso begin hy en hy stel Jesus voor as die Logos, die woord. Die woord Logos is natuurlik die Griekse woord wat gebruik is. Maar wat interessant is dat hierdie woord Logos in Grieks nie die enigste woord was om die woord woord te beskryf of voort te gebruik nie. En hierdie woord logos het 'n uh, belangrike rol gespeel in daai tyd se filosofie en ook die tyd daarna, soos in die tyd van Plato ook. En ehm um, hierdie woord logos het gewys na logiese denke of na rede of na waarheid. Die lesse sê vir ons ehm um, hierso dat Sommige filosofe het die logos geïdentifiseer as een of ander abstrakte bemiddeling tussen die ewige stelsel en die verganklike aardse stelsel. Maar Johannes het met iets heeltemal niets voorhand gekom. Hy het gesê dat die logos is 'n persoon, Jesus Christus, wat vleesgeword het en onder ons kom woon het. Nou, u sal sien hierso op eh uh, die PDF van die les wat ek vir u hierso wys, is hierdie gedeelte wat grys is wat lees: Vir Johannes is Logos die woord van God. Nou ehm um, dit voel vir my amper voorkom asof hierdie gedagte kan skep in dit is definitief nie doelbewus nie. Maar net om klarigheid te gee, hierdie wat Johannes geskryf het, is nie Johannes se eie idees nie op sy eie woorde nie. Hy was geïnspireer deur die Heilige Gees om te skryfe wat hy geskryf het. Maar dit daar gelaat. Kom ons gaan verder na die les toe. So, met ander woorde, hierdie woord logos wat die woord beteken, beteken dat God het met ons gekom kommunikeer. God het een van ons geword. Die lesie sê vir ons hyso in die evangelie van Johannes verteenwoordig die woord Logos die ewige God wat tyd en ruimte betree wat praat, optree en onderling met mense op 'n persoonlike vlak verkeer. Die ewige God het 'n mens geword en een van ons. Nou dit is die sie wat ehm um, in bespreking is vandag onder baie groepe. Waar daar gesê word dat Jesus is nie God nie. Ehm um, maar baie jare kan ons hieso sien dat die Bybel sê vir ons ja nee Jesus is God want dit is hierdie woord wat God is wat vlees geword het en onder ons kom woon het. So ehm um, vers 14 sê dan vir ons dat hierdie woord het vlees geword maar dan word daar gesê ok maar dit sê soos die eersgeborene so daai hy's gebore hy's geskape. Ons het gister gekyk na die komplikasies as Jesus wat vir ons sonde kom betaal het wat vir ons kom sterf het net 'n geskaapte wese was wat die implikasies daarvan sou wees dis tog maklik vir God om 'n geskaapte wese te stuur maar is soveel meer intens die feit dat hy homself gestuur het dat die skepper self gekom het om die prys vir ons sondes te betaal 'n sondelose lewe te lei sodat hy ons lam kan wees wat in ons plek gestraf of ons straf op hom kry wat die prys vir ons betaal het. Souweer is Johannes 1 vers 14 sê dan hierdie woord wat by God was en wat God was het nou vlees geword. Nou hierdie Griekse woord van verwoon Dit beteken letterlik om 'n tent op te slaan. Het laat ons dink aan Eksodus 25 vers 8. Eksodus 25 vers 8 waar God gesê het: "Ek wil julle 'n tabernakel bou sodat ek onder julle kan woon, sodat ek met julle kan wees." En dis ook wat Jesus dan verwesenlik het, want hierdie was net Eksodus 25 vers 8 waar God dit gesê het: "Bou 'n heiligdom sodat ek by julle kan wees, by julle kan tent opslaan." het verwys na die Messias, na Jesus, na die seun van God, na God self wat sou kom woon tussen die mens, tent op staan tussen ons. Daarom word hy Immanuel genoem, God met ons, nie 'n god met ons nie. Nie 'n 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 minderre god met ons nie, maar God met ons, die goddelike seun van God. Dan is hier 'n vraag ook hierso aan die einde van ehm um, die dag, dit sê Dan kan die implikasies van wat Johannes hier geskryf het. God self, die Skepper, het 'n menslike wese geword, een met ons en het hier onder ons kom leef. Wat sê dit aan ons oor die werklikheid van God se liefde vir die mensdom? Waarom behoort ons soveel vertroosting uit hierdie ongelooflike waarheid te put? En hy sê ook gesien so die vraag, ons het nog nie eers by die sterfte vir ons uitgekom nie. Daai groot offer wat hierre vir ons gegee het nie. Dink aan hierdie eerste opoffering. Dat hy wat God was sy troon opgegee het en as mens soos ons hier op die aarde kom lewe het. En al die versoekings, al die pyn, al die siekte self met ons ervaar het soos wat ons het ervaar. Dit is darm maar iets wat ons verstand te bowe gaan. Ehm um, Filippense 2 noem dit ook baie baie mooi. Ek wil dit graag hierso vir u wys en dan kan u saam met my lees Filippense 2 vanaf vers 6 tot by vers 8 se eerste gedeelte sê: Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waarna hy hom moet vasklem nie. Maar Hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Nou wil jy moet oplett hiesof. Dit sê hy wat in die gestalte van God was. Onthou, in die begin was die woord, die woord was by God en die woord was God. Ons sien ook hiesof, sê bestaan op God gelyke wyse. Baie duidelik wys dit vir ons Jesus is God. En die goeie nuus daarin is dat hierdie ewige God, die skepper van die hemel aarde, bereid was om aldes, al sy hele koninkryk alles op te gee en self sy lewe self op te gee om om te verneder om 'n mens te word nadat die mensdom 4000 jaar al verswak het in hulle vermoë in daai vlees gekom het en die sonde hier op die aarde kom stryd en oorwin het vir my en vir jou dit gaan ons verstand te bowe dit gaan my verstand te bowe hoe die Here ons sondaar soos ek so lief kan hê maar ek is hom ewig dankbaar Dinsdag 15 Oktober om sy woord te hoor of nie te hoor nie Die les Frans, ons kyk nou Johannes 1 vers 9 tot 13. Dan vra hulle watter harde werklikheid beeld Johannes hier uit oor hoe mense teenoor Jesus optree. Johannes 1 vanaf vers 9 tot 13 lees. Die ware agterlig wat elke mens verlig was aan kom in die wêreld. Hy was in die wêreld en die wêreld het deur hom ontstaan en die wêreld hom nie geken nie. Hy het as se eiendom gekom in sy eie mense het hom nie aangeneem nie maar almal wat hom aangeneem het aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word aan hulle wat in sy naam glo wat nie uit bloed of uit die wil van vlees of uit die wil van 'n man nie maar uit God gebore is asius loos skryf die volgende ek glo in die christendom soos wat ek glo dat die son opgekome het. Nie net omdat ek dit sien nie, maar omdat ek deur dit alles sien. Wat 'n pragtige voorbeeld om ook te dink aan Jesus as die lig van die wêreld. Ehm um, want Jesus is die een wat ons lig gee. Jesus is is die een wat ons help sien en dit wat ons sien, dan ook te verstaan wat dit is wat ons sien iem um, in in soos wat ons vers sê hy was die lig van die wêreld en hy het in die mense geskyn. Nou as ons gaan kyk na um, Johannes 1 vers 1 sê dit daarso dat almal die lig ontvang, maar dat almal nie die lig verwelkom nie. En hierdie sal ons sien is een van die hooftemas hoe mense Jesus ontvang of hom verwerp. Maar meer daaroor in môre sal les. Die lesie sê daardie tema begin hier. Die tredige geskiedenis leer ons dat die Messias na sy eie volk gekom het, die volk van Israel, en baie van hulle het hom nie as die Messias ontvang nie. Paulus skryf ook in Romeine hoofstuk 9 tot 11: Baie Jode het Jesus verwerp. Maar dis nie waar hy eindig nie. Hy sê ook dat baie Jode as ook heidene Jesus wel as die Messias aanvaar en gaan aanvaar. Maar hy waarsku die heidene om nie hoogmoedig te onder die Jode te wees nie. Hy sê in Romeine 11 vers 24: "Want as jy afgekap is van die olyfboom wat van nature vold was en in die, die natuur op die mak olyf ingeënt word, hoeveel te meer kan hulle dan wat dit van nature is op hulle eie olyfboom ingeënt word." Dan sê Johannes ook dat die wat Jesus as hulle verlosser ontvang, kinders van God se genoem sal word. Ons lees Johannes 1 vers 12 en 13. Wat die voorwoord is van hierdie uh, evangelie van Johannes, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. En hierdie is nou die inleiding, deel van die inleiding van die evangelie van Johannes. Vers 13 sê: wat nie uit bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Interessant. Kyk hoe sluit Johannes af, Johannes 20:31. Maar hierdie is beskryf word dat jy kan glo dat Jesus die Christus is, die seun van God en dat jy deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Dieselfde gedagte waarmee hierdie boek begin, vind ons ook aan die einde. Die lesie sê: Hierdie verbinding, dis nou tussen die inleiding, die voorwoord in die laaste gedeelte van Johannes. Hierdie verbinding wys na die oorkoepelende doel van die evangelie van Johannes: dat die mens gered word deur in Jesus Christus as hulle verlosser te glo. Dan die vraag aan die einde van die dag: Hoe het jy jou lewe? Hoe het jou lewe verander toe jy 'n seun of dogter van God geword het? En gesels met ons in die kommentaar gedeelte onder asseblief. Ons hoor graag van u. Woensdag 16 Oktober, temas wat weer verskyn, geloof of ongeloof. En die les vra ons om te kyk na 'n paar gedeeltes, Johannes 3 vers 16 tot 21, Johannes 9 vers 35 tot 41 en dan Johannes 12 vers 36 tot 46. Dan lees die vraag Hoe herhaal hierdie teksverse die tema van geloof en ongeloof wat in die voorwoord voorkom. Kom ons kyk. Johannes 3 vers 16 tot 21. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word hy wat in hom glo word nie veroordeel nie maar hy wat nie glo nie is alreeds veroordeel omdat hy nie geglo het in die naam van die eniggebore seun van God nie en dit is die oordeel dat die lig in die wêreld gekom het en die mense het die duisternis liewer gehaat as die lig want hulle werke was boos want elkeen wat kwaad doen haat die lig en kom nie na die lig nie dat sy werke nie bestraf mag word nie maar hy wat die waarheid doen kom na die lig sodat sy werke geopenbaar word dat hulle in God gedoen is en dan Johannes 9 vers 35 tot 41 lees Jesus het gehoor dat hulle hom uitgeban het en toe hy hom kry sê hy vir hom glo jy in die seun van God Hy antwoord en sê: "Wie is hy, Here, dat ek in hom kan glo?" En Jesus sê vir hom: "Jy het hom gesien, en hy wat met jou spreek, dit is hy." Toe sê hy: "Ek glo, Here," en hy het hom aanbid. En Jesus sê: "Tot 'n oordeel het ek in hierdie wêreld gekom, sodat die wat nie sien nie mag sien, en die wat sien blind mag word." En die van die Fariseërs wat by hom was, het dit gehoor en vir hom gesê: Is ons dan ook blind? Jesus antwoord hulle: As julle blind was, sou julle geen sonde hê nie. Maar nou sê julle ons sien. Daarom bly julle sonde. En dan lees ons Johannes 12 vers 36 tot 46. Dit lees: Solank as julle die lig het, glo in die lig sodat julle kinders van die lig kan word. Dit het Jesus gespreek en hy het weggegaan en hom vir hulle verberg. En outewel hy so baie tekens voor hulle gedoen het, het hulle nie in hom geglo nie, sodat die woord van die profeet Jesaja vervul sou word wat hy gesê het: Here, wie het ons prediking geglo en aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Daarom kon hulle nie glo nie, omdat Jesaja ook gesê het: Hy het hulle oofverblind en in hulle hart verhard, sodat hulle nie met die oë sou sien en met die hart verstaan en hulle bekeer en ek hulle genees nie. Dit het Jesaja gesê toe hy sy heerlikheid gesien en van hom gespreek het. Maar tog het selfs baie van die owerstes aan hom geglo, maar terwyl hulle van die Fariseërs het hulle dit nie bely nie om nie uit die sinagoge verband te word nie, want hulle het die eer van die mense meer liefgehad as die eer van God. En Jesus het uitgeroep en gesê: "Wie my glo, glo nie in my nie, maar in Hom wat my gestuur het. En wie my aanskou, aanskou Hom wat my gestuur het." Ek het as 'n lig in die wêreld gekom sodat elkeen wat in my glo, nie in die duisternis sou bly nie. Ons sien in hierdie evangelie van Johannes is daar twee groepe mense wat baie duidelik uitgewys word. Dit is die wat in Jesus glo en hom aanvaar en herken as die Messias. En dan is daar die wat alhoewel hulle die geleentheid het om in hom te glo, verkies om nie te glo nie. Die wat glo soos liggodiemis die, die vrou by die fontein die man wat blind gebore is en dan aan die ander kant die toeregroep wat nie glo nie die fariseërs en die hoofpriesters en hartseer maar selfs een van Jesus se dissipels Judas nou wat baie interessant is is dat nêrens in die boek van Johannes die evangelië van Johannes kry ons die woord geloof nie dis die Griekse woord pistis Jy kry nie daai woord nie maar jy kry die werkwoord die werkwoord glo in die Grieks pisteu. En wat interessant is dat in die hele Bybel kom die woord pisteu, die werkwoord vir die woord geloof, die woord om te glo 241 keer in die hele Nuwe Testament. Voor meer as 40% daarvan vind ons in die evangelie van Johannes. So baie duidelik is hierdie Om te glo besteel 'n baie groot tema in Johannes. Die lesse hierdie gebruik van die werkwoord in plaas van die selfstandige naamwoord kan in 'n sekere sin dui op 'n baie aktiewe wyse om 'n Christen te word. Om in Jesus te glo is wat ons doen en dit word getoon in hoe ons lewe en om nie slegs 'n stel geloofs-oortuigings te hê nie. Soos ons weet Die duiwel glo ook in Jesus. Soos ons lees in Jakobus 2:19 wat sê: Jy glo dat God een is, jy doen goed. Die duiwels glo dit ook en hulle sidder. Soiewer dit voorkom dat om net te sê dat jy in Jesus glo dat hy die seun van God is, dis nie genoeg nie. Net om die verstandelike uh uh besef te hê dat Jesus is Dit is, is die Christus uitgestor vir die mens vir die sondes van die mens. Die duiwels en die en die engele die die worse engele glo dit ook. En hulle is tog nie gered nie. So daar is 'n verskil. Daarom gebruik Johannes hierdie werkwoord glo, besteu wat 'n doen is, kan jy net amper sê of 'n 'n fisiese reaksie is. Die lesse verder is so of ons. In Johannes is die hoofverskil tussen die twee groepe die wyse oor hoe hulle teenoor Jesus optree. En ek kan ook daarso's sê, nie net optree nie, maar reageer. So daar's die gelowiges, selfs wanneer Jesus hulle konfronteer en te regwys, kies hulle om na Jesus toe te kom. Kies hulle hierdie lig wat hulle sondes openbaar en dan deur te glo word hulle die kinders van God. En dan is daar die ongelowiges. Hulle kom na Jesus toe net om te veg. Net om hulself te verdedig. Hulle kom nie om hulle sondes geopenbaar te kry nie, maar om eintlik vir hulle sondes op te kom want hulle die duisternis meer lief as die lig. Die lesie sê hierop. So, hulle vind dit moeilik om sy uitsprake te aanvaar of hulle sien hom as iemand wat ou tradisies verander en nie hulle verwagtinge tegemootkom nie. Hulle is reg om hom te veroordeel liewer as om hom toe te laat dat sy lig hulle meet of hulle toets en hulle oordeel. Hierdie gesindheid was natuurlik oor en oor in die godsdienstige leiers gesien wat ideaal gesproke as die geestelike leiers van die nasie eerste moes wees om Jesus te aanvaar. Dan het ons 'n vraag aan die einde van die dag. Maar eers wil ek hierdie vers lees en dit is Matteus 7 vers 21 tot 23. Dit sê Jesus: "Nie elkeene wat vir my sê Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie. Maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Nou let op. Hierdie wil doen is nie werke nie. Dit is basies 'n reaksie, 'n openbaring van wat in die hart aangaan. Vers 22 Baie sal in daardie dag van my sê, Here, Here, het ons in U naam geprofiteer en in U naam duivels uitgedrywe en in U naam baie kragtige gedoen. En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid bewerk. Kom ons kyk dan die vraag. Op watter maniere weerspieël jou lewe jou geloof in Jesus in plaas daarvan om net 'n intellektuele aanvaarding van hom as die Messias te hê? Waarom is dit belangrik om die verskil te ken? Wel baie duidelik. Soos ek reeds gesê het. Net om te glo dat Jesus die Messias is, doen nie niks beter as die duiwel en sy engele nie. Hulle glo dit ook. Maar daar is iets wat gebeur in die mens se hart wanneer daai persoon Jesus aanvaar en aanneem. En ek het dit ervaar toe ek deur die hulp van die Heilige Gees Jesus sin hang op die kruis, sterwend, waar hy die prys vir my sondes betaal. En dis daar waar ek die vermoë gekry het om te glo en glo in die sin dat my reaksie op dit wat die Here vir my gedoen het, was: nee, Here, ek wil u wil doen, want die Bybel sê so, nee, of Here, ek wil u geboeie gehoorsaam, want ek wil ewig lewe hê in u. Nee. Daai glo was 'n hartsreaksie geweest wat sê my Here my God kyk wat u vir my gedoen u het my so lief gehad ag Here help my ek wil u geboeie doen ek wil doen wat u wil hê ek moet doen want u het my eerste lief gehad want ek het u lief soos Jesus gesê het as jy my liefhet bewaar my geboeie en ek dink dis waar die verskil in kom tussen glo en glo Glosus hier pariseers van dat hulle miskien geweet het is die Messias hierdie, maar dit nie ingepas by hulle begeertes nie. Hulle duisternis begeertes wat hulle liefgehad het en wat hulle graag wou nastreef nie. As daar enigiets is wat u graag nog wil bydra by hierdie vraag, waarom is dit belangrik om die verskil te ken? Gesels met my in die kommentaar gedeel onder asseblief en gaan lees weer Matteus 7 vers 21 tot 23. Dis 'n vreeslike vers, want Jesus sê nie almal wat vir my sê Here, Here, gaan die koninkryk in gaan nie. Mense gaan sê my Here, ons het in u naam, dis in Jesus se naam al hierdie dinge gedoen nie. Dan gaan die Here sê, gaan weg. Julle wat die ongeregtigheid doen. Wag mag die Here gee dat ek en jy die tipe geloof het wat wat ons harte nader aan Jesus trek. Wat maak dit ons begeer om die Here se wil te doen? Omdat ons lief is vir hom, want hy het ons eerste lief gehad. Weereens gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Donderdag 17 Oktober, temas wat weer verskyn, heerlikheid. Die les vra, as ons kyk na Johannes 17 vers 1 tot 5, dan word gevra: Wat het Jesus bedoel toe hy gesê het: Vader, die uur het gekom vir heerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik? Kom ons kyk Johannes 17 vers 1 tot 5. Dit het Jesus gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê: Vader, die uur het gekom. Verheerlik u seun sodat u seun u ook kan verheerlik. Soos u hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enige ware God in Jesus Christus wat U gestuur het. Ek het U verheerlik op die aarde. Die werk wat U my gegee het om te doen, het ek volbring. En nou, Vader, verheerlik my by Uself met die heerlikheid wat ek by U gehad het voordat die wêreld was. Nou die voorwoord van hierdie evangelie van Johannes begin met uh Johannes 1 vers 1 tot 3. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. So die voorwoord begin met die kosmiese verhaal. En dan lees ons in vers 14 waar dit sê en die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou. Elke woord heerlikheid in Grieks is die woord doxa wat hier gebruik is wat beteken 'n uh, heerlikheid, helderheid, glansrykheid, befaamdheid, eerbaarheid. En dan om verheerlik om te verheerlik 'n uh, doxazo. Dis om om te loof, te eer, te verhefende prys om beide deur die mens vereer of deur God verheerlik te word is dan nie woorde wat hy daar gebruik. Nou Jesus sê dat hy moet verheerlik word. Hierdie idee van die verheerliking van Jesus vind ons in Johannes 2 vers 4, 7 vers 30, 8 vers 20, 12 vers 23 tot 27, 13 vers 1, 16 vers 42 en Johannes 17 vers 1. En as u daarna gaan kyk, sal u sien dat hierdie verheerliking verwys na die tyd van Jesus se dood, die kruis is hy uur van verheerliking. Maar die lesie noem hierdie 'n paradoksaal. Want om gekruisig te word in die Romeinse tyd was seker die skandelrikste en vernederendste dood om te sterf. Die lesie sê: Hierdie ongelooflike kontras, God op 'n kruis, illustreer die ineengestrengeling van die mensdom se komplot verhaal met die goddelike Jesus in sy menslike vorm het in angs gesterf. Hy het gehang op die kruis as 'n veragte krimineel en het in sy swakheid en pyn uitgeroep: "My God, my God, waarom het U my verlaat?" Hierdie menslike donker sy van die kruis. Kan ons veral lees in Matteus en Markus, onder andere Matteus 27 vers 46, Markus 15 vers 34. Maar die glorie ryke aard van die kruis word vir al uitgebring aan Lukas en in Johannes. Gaan kyk gerus Lukas 23 vers 32 tot 47, Johannes 19 vers 25 tot 30. Die lesie sê: Dit is 'n plek van verlossing, van genade, en waar die Seun van God homself aan sy Vader gee, God se grootste eer word in sy grootste skande openbaar om die sondes van die wêreld in homself te dra dan die vraag aan die einde van die dag. Dink na oor wat dit beteken dat dit so 'n drastiese optrede geneem het. God self op die kruis om ons van sonde te red. Wat behoort dit aan ons te vertel oor hoe erg sonde werklik is? En gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hier onder. Maar ek wil graag hierdie wat u deel. Dit kom uit die Advent lofliedere boek uit lied 88 vers 3 Skulder sy dood aan die kruishout. Daar hang die God se lam geslag. Stil dal hy neer na die dode, maar hy verrys weer in krag. Hierdie verhaal spreek van liefde, liefde vir jou en vir my. Laat my dan ween, wy jy fluister. Liefde het ons daar bevry kom en vertel my van Jesus. Skryf op my hart elke woord. Bring weer die dierbare tyding liefste op aarde gehoor. Vrydag 18 Oktober sal ons sien vir verdere studie vra hulle ons moet kyk na die Koning van die Ewe bladsy 19 tot bladsy 26. Gaan kyk gerus daarna as u nie die boek het nie, gaan uh, kyk gerus op die internet op google, ek gaan dit wel daar kry. En hier is twee vrae vir die bespreking op Vrydag. In die eerste vraag is soos volg: Waarom sou Johannes sy evangelie begin deur oor Jesus se rol as skepper te praat? Wat sê dit aan ons oor die belangrikheid van die skepping as deel van alle teologie? Waarom is dit dan belangrik dat ons 'n korrekte begrip van die skepping moet hê soos wat dit in die skrif geopenbaar word? Wel vriende, dit is eintlik maar 'n baie maklike vraag hierdie. As hy ons Skepper is, is hy ons Here en is hy ons God. En natuurlik is daar die ehm um, die gedagte van evolusie leer dat daar nie 'n Skepper is nie. En dis nogal tragies om nie 'n uh, God te hê nie en veral God wat ons so lief het dat hy sy lewe vir ons afgegee um, het. Ehm maar hiersou se teksvers wat ek graag met u wil deel. En ehm um, dit is Openbaring 4 vers 11 waar die hemelse wesens die Here loof en prys. Wat sê hysop? U is waardig o Heer om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag want u het alles geskape en deur u wil bestaan hulle en is hulle geskape. Mag gesaags met ons en die kommentaar gedeel hieronder. Ons hoor graag van julle. Ehm um, waarom is dit dan belangrik dat ons 'n korrekte begrip van die skepping moet hê soos wat dit in die skrif geopenbaar word? Kom ons gaan dan na ons volgende vraag toe. En dit is vraag 2. Bedink weer die vraag wat aan die einde van Sondag se studie gevra was. Wat gebeur met die kruis as in plaas van die ewige God? 'n geskape wese daarop sou gesterf het. Wat verloor ons as Jesus enigsins iets anders as die ewige God was? Wel, ek het um reeds in Sondag se se vraag wat ek daar bespreek het genoem dat um dit sou makliker gewees het om 'n geskape wese te gee. Dit sou nie regtig uh, so groot opoffering gewees het nie. Maar Hierdie twee aanhalinge wat vergee word hierso in eh uh, Vrydag se lesse. Alle twee pas vir my baie mooi by mekaar om 'n breër konsep te kry oor hierdie vraag. So ek wil dit graag met u deel en lees dit saam met my. Die eerste ene is um, uit the Seventeenth Century Bible Commentary, volume 5, bladsy 1126 en hierdie is vry vertaal. So ek lees dit vir u. Die Here Jesus Christus, die goddelike seun van God, het van ewigheid af bestaan. 'n Afsonderlike persoon, maar tog een met die Vader. Hy was die ongeëwenaarde heerlikheid van die hemel. Hy was die bevelvoerder van die hemelse wesens en hy het die aanbidding en eerbetoning van die engele as sy reg ontvang. Hierdie reg was nie as roof geag om aan God gelyk te wees nie. Daar is lig en heiligheid in die waarheid dat Christus een met die Vader was voor die grondlegging van die wêreld. Dit is die lig wat in die duisternis skyn, wat dit glansryk maak met goddelike oorspronklike heerlikheid. Hierdie waarheid, oneindig misterieus op sigself, verduidelik ander verborge en andersins onverklaarbare waarhede, terwyl dit met ontoeganklike en onbegryplike lig omhul is dit is Allen G White comments the Seventh-day Adventist Bible commentary volume 5 eh uh, bladsy 1126 en dan die volgende ene is 'n aanhaling uit Skrede na Christus bladsy 26 tot 27 dit lees Jesus het gesê en ek as ek van die aarde verhoog word sal almal na my toe trek Johannes 12 vers 32 Christus moet aan die son daar geopenbaar word as die een wat vir die sondes van die wêreld gesterf het. En na mate ons die Lam van God aan die kruis van Golgotha aanskou, sal die verborgenheid van die verlossing vir ons duidelik begin word. En die goedheid van God sal ons tot bekering lei. Nou hierdie is baie belangrik. Die goedheid van God sal ons tot bekering lei. Deur vir Sondags te sterf het Christus 'n onuitspreeklike liefde geopenbaar en almatige die sondaar hierdie liefde besef, versag dit sy hart en verwek dit berou in sy siel. Maar wanneer hulle 'n poging aanwend om te hervorm as gevolg van 'n opregte begeerte om te doen wat reg is, is dit die krag van Christus wat hulle trek. Hulle word beïnvloed deur 'n die krag waarvan hulle onbewus is. Hulle gewete word wakker en hulle lewe verbeter. Na mate Christus hulle trek na die kruis om op daar te aanskou, die een wat vir hulle hul sondes wat askies, die een wat vir hul sondes deurboor is, begin hulle dink aan die wet. Dit is Allegri White skree na Christus bladsy 26 tot 27. So, dit dan gelees Op hierdie vraag, bedink weer die vraag wat aan die einde van Sondag se studie gevra was. Wat gebeur met die kruis as in plaas van die ewige God 'n skapewese daarop sou gesterf het? Wat verloor ons as Jesus enigstens iets anders as die ewige God was? Nou hierdie is 'n baie baie belangrike punt. Jesus het gesê, insit nou gister se les gesien, "Vader, verheerlik my nou." sodat ek u kan verheerlik. Nou hoe sou Jesus op die kruis die Vader verheerlik as Jesus net 'n geskaapte wese was? Maar die feit dat die Vader in Jesus homself gestuur het, dit maak dat Jesus dan die Vader se liefde kan uitbring en kan wys en kan verheerlik. So dis so waar as Jesus enigstens enigiets anders as dit was as God self sou dit wat op die kruis vir ons gedoen is nie daardie impak op ons harte kon gehad het nie want as jy by die voet van die kruis die besef dat die skepper God self sy lewe vir my opgegee het dis wat my hart verander dis wat my motivering gee ja ek wil vir hom lewe anders sou mens mos nou vir hierdie geskaapte wese wou gelewe het is dit nie waar nie sore is 'n baie baie belangrike punt hierdie. Maar weer eers gesels met ons asseblief in die kommentaar gedeel. Onder ons hoor baie graag van julle. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir hierdie week se les. Baie dankie vir elkeen wat die like knoppie gedruk het. Ehm um, en asseblief ek wil julle almoedig julle wat dit nog nie gedoen het nie. Druk tog die like knoppie op eh uh, uh, Facebook en op YouTube. Eh uh, op YouTube as ons dit oplaai op Facebook deel ons net die skakels. Maar as jy op Facebook die like knopie druk of ons hierdie skakels van hierdie YouTube uh, uitsending ehm um, plaas, sal daardie skakel ook aan baie mense gewys word. So baie dankie dat u ons daarin ondersteun. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie week se les waarin ons weer 'n kykie kon kry van u groot liefde vir 'n sondaar soos ons. Hemelse Vader, ons is u ewiglik dankbaar en ons wil graag in Jesus se voetspore volg. Ons wil U wil doen. Skryf asb. U gebooie. U wet die gesindheid van Jesus in ons harte. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het en saam gekuier het hierdie week. Tot volgende keer. God se seën.